Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista. Fools. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Awee. Die is Briekop Lirieke. Ik is Geista Black. Welkom bij Briekop Lirieke Reactions. Als het de eerste keer is dat je reeds was, welkom terug. Welkom bij die kanaal. Nee. Als je nog subscribe, please feel free to subscribe. Somewhere at the bottom. Nee. Elke song wat ik op react. Please, elke song wat ik op react. Die link van die song. Die track. In die geval is het met Tani, Ethan Stoltz. Als je onder de script gaan klik nadat ik gereact heb. Klik. Luister eens die song. Dan kom je terug in toe. Up to you. Do that. Nee. Please feel free to subscribe. Als je nog subscribe, please like if you like what I do. Nee. Onze pad naar 8000, ons op 7000, op 7600. Zo baie dankie voor jullie wat subscriben, appreciate it. Jullie weten, mijn radio Eerste Rivier is nummer 1 online radiostatie in Zuid-Afrika. Wat je moet maken, zeg maar net, Radio Eerste Rivier contact. Radio Eerste Rivier is available op TikTok, Facebook, bij app en de website. Radio Eerste Rivier. .co.za. There you go. Voor al van jullie wat artists is, alsjeblieft registreer jullie music. Alsjeblieft. Register your music. Raka Samro, kan passen over Risa, of wat je aan je Sampra member. Je moet net zeker maken, je muziek is gebeschermd. Samenhou. Staan er dan. Zoek uit de bewijs als jouw muziek. Ze weten dat steel muziek. Die is daar stil hele songs. Als zij op Facebook komt, op TikTok, op YouTube komt zien. Zij. Die sad boy man heeft een song gevat. Pas op. Vandaag react ik dus op Ethan Stoltz. Ethan Stoltz is al die pad van. Ik denk hij is van Kaiberga. No? Ik denk zo. Jullie kan mij reageren. Ethan is nice. Een paar van zijn goed gehoord. Soms naam is Maitani, ne? Maitani. Zeker Ethan wat halen samen met Maitani. Nou kom eens luisteren wat zei die man. Ik like het als die mannen worden een maan. Dat positief goed is. Ne? We zijn altijd bij je beef. Dat is altijd op focus. Maar wat zei die man hier? Ja. Salut ja. Salut ja. Salut ja. Ja, salut ja. Ja, maar moet eerst van melody. Salut ja. Salut ja. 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 Salut ja. Salut ja. Ja. Salut ja. Ja, salut ja. Salut ja. Ja. Salut ja. Ja. Oké, die wereld is het eerste vloos wie met Jannie is. En kijk die mami voor jou gaan naar niemand anders is. Like ik kon dood toen mijn pa stierf. Toen vond ik dat daar iemand anders is. En ik was zo gekant in het. Ik het geheel, ik wou gekantelen. Zo die man, basically zei dat Titani van die sterkste mensen. In fact, Titani is de sterkste persoon in de wereld. En ze topie lijn of afsterft. Wat ik gezegd, ze topie afsterft. Nu topie afsterft, toen komen ze andere mannen naar leven. En hij die die gelijk. You know. En is hij is totally understandable because jouw pa is jouw pa, man. Maar wie zijn nou die? Zien ze nou? Was die van Kanto? Vond ik dat daar iemand anders is. En ik was zo gekant in het. Ik het geheel, ik wou gekantelen. Want ik zie hoe dingen zijn. Zoals je jouw pijn binnen die drank en zet. En dit is waar alles zo je dan die druk. Zo mami dan die drank verval. Zeker na deze sterfte. En ons weet wat hij dan doen. Wat het aan een kind kan doen. Wat drankmisbruik aan onze families kan doen. Jongens, en sommige keren onze ouders doen die ding waar onze ouders pijn oordra naar ons toe. Oh, hij is not a nice thing. Maar verstaanbaar, Ethan. Ik zie hoe dingen zijn, zoals je jouw pijn binnen die drank en zet. En dit is waar alles zo je dan die druk. En een dag die trek je kijkt, ik kon niet blij, je kon niet langer zitten. En voor een jaar was geen drukjes zo bij zoentjes waar die altijd op mij vangen pakt. Like mami, ik het zo verlang naar dit. Zo heet gemaakt. Staan ze nou voor een jaar, voor meer dan een jaar, dat hij niet in enige contact gaat, of physical contact gaat met zijn man. Because hij is upset over die bouw, hij is maar drinkt in, na zijn andere mannen naar leven in. Maar hij is daar niet gemis. In bij van oors zal hij verstaan. Weet je, als je broers, ne? Ze kan maar maat met die broers. Jouw getuies, jouw atjoes, ze kan maat met hulle bro. Wie zou iemand gaan komen heel op je hoofd als hij 30 jaar krijgt? Wie denkt zij wie heel? Wie is de eerste wat skarre van bijl gehaald?
Is jou tani, bro. Jou tani eerst en dan jou pa misschien. Waar die broers uit, huh? Dag in drukkies op, hy soentjies wat jy altyd op my vange pik. Like mami, ek het so verlang na dit. Maar my gedrag was so skandelik. Want jy was altyd daar vir my, vir al my days van die tyd toe ek mos 'n jongste is. Ethan, ek like hoe jy rap nummer 1. Sy kan rap. Gaat jy nog ingaan daar nie. En sy vertel 'n story. Jy painting 'n picture. En storytelling is een van die goedes wat verdwyn. Ons mannetjies wil net baas. Ons manne rap net 'n klompie baas. Ons vergiet van 'n story en 'n storylyn. Ons taai nie die lyne in met mekaar nie. En dan word daar gerep van ander rappers. Ek is die en ander rappers is die. Dis wat hulle altyd moes doen, man. So dankie vir die. Verder aan sê die man hier, hy het onwelvoeglike gedrag gehad. Seker nog teenoor sy ma seker. Van die man is maar so obviously kwaad. So skandelik, want jy was altyd daar vir my, vir al my days van die tyd toe ek mos 'n jongste is. En toe my kind se maak swanger is, like alles wat die doen kos veel meer as die kroon wat ek in jou bank insit. En ek wil jou maar net bedank vir dit. En ek wil sê dat ek 'n jammer is. En ek voel dat hy mos belangrik is. Potent, nou. Sy ma het altyd die klompie goed te gedoen vir hom. Toe sy mos die swanger raak. Mami was haar. Staan nou en hy wil net dankie sê en hy wil jammer sê ook. Sy het tyd. Maar net bedank vir dit. En ek wil sê dat ek 'n jammer is. En ek voel dat hy mos belangrik is. Dat my tannie net belangrik is. Like die was saam, hy is my tannie, hy. Elke dag, hy is my tannie, hy. Like Nobba wat, hy is my tannie, hy. Het maak nie saak, hy is my moeder, hy is my tannie, hy. Is my Nozala, my lewe, my tannie, hy. Ek kan nie strei nie, ja nee, hy is my tannie, hy. Your ma, bro. Your ma is your ma, what? No matter what, sy nou drank, sy whatever sy is, die bly jou ma, want sy kom met die auntie uit, staan nou, sy het jou in die wereld ingebring, my tannie het vir my gesê, ek het vir jou in die wereld gebring, en ek sal vir jou uit die wereld ek sal vir jou uit die wereld uitvat, nou, gedra vir jou. Is my Nozala, my lewe, my tannie, hy. Ek kan nie strei nie, ja nee, hy is my tannie, hy. Ek weet is moeilik vir 'n mami om 'n lyfie groot te maak. Is moeilik as die kind responsibilities moet dra. Oortuig het was baie te swaar, is okay as die mense praat, dit is jy wat die huis laat staan. Jy dit huis kom maak. Jy flow, Ethan. Daar mami. Luister net die. Jy was mos altyd daar mami, toe my toppie siek raak mami. Wait, let's go back. Ek het na vorentoe gegaan. Responsibilities moet dra. Oortuig het was baie te swaar, is okay as die mense praat, dit is jy wat die huis laat staan. Jy dit huis kom maak. Uitgekyk vir jou broers, ja, jy was soos hulle ma, mami. Jy besluit julle gaan bly, julle gaan kyk agter mekaar, mami. Jy was mos altyd daar, mami, toe my toppie siek raak, mami. Jy het hom aan by gestaan, mami, opgestaan elke oggend was by. Ethan, dis nice, brother. Ethan is net nice op het. Ethan Stolz is net nice op het. Sien jy wat die ma alles toe moes gemaak het? Die ma moes na die broers gekyk het, die ma moes van die broers 'n ma geraak het. En even in die tyd toe sy pa siek raak, toe moet sy ma nog haar staan. Staan en voor die pa afgesterwe dit. Ja, but you know, jy vertel eens toe. En sy kan nie verkeerd gaan met 'n trek met jou tannie nie, my bro, because almal identify met dit. En meer manne moet die song hoor. Lyk die groot te maak, is moeilik as die kind responsibilities moet dra. Nou daar is dit nou net daar. You know, sommige kere word daar goed op ons gegooi as kind. Sy is nog 'n kind, sy wil nog buitekant speel, sy wil nog Dragon Ball Z kyk, maar nou moet sy moet nou verantwoordelike opneem in die huis van jou pa is nie meer daar nie. En is baie moeilik vir 'n vrou. En geen ma, die ding wat hulle sê, ek sê daddy ook kan nie gebeur nie, because as dit seker dinge wat op jou pa van jou kan leer. Ek wil nie wegvat van dat jy probeer sê nie, is net sekere dinge wat 'n pa kan doen wat 'n ma nie kan doen nie. Maar hier moet die ma nou staan en nou vir hom alleen groot maak, want daddy het afgesterwe. Het is moeilik vir 'n mami om 'n lyfie groot te maak. Is moeilik as die kind responsibilities moet dra. Oortuig het was baie te swaar, is okay as die mense praat, dit is jy wat die huis laat staan. Jy dit huis kom maak. Uitgekyk vir jou broers, ja, jy was soos hulle ma, mami. Jy het besluit julle gaan bly, julle gaan kyk agter mekaar, mami. Jy was mos altyd daar, mami, toe my toppie siek raak, mami. Jy het hom aan by gestaan, mami, opgestaan elke oggend was by vir elke afspraak. En soms jy was dit dan swaar, mami. Jy dan away gemaak, mami. Jy het ons aan deur gedra, mami. Jy is 'n superstar soos ek kyk en na jou star, mami. Ek bid dat God se genade vir jou net sal bewaar, no mami. Is nou wat 'n man se oë begin traan, no mami. Ek is die seker is van nou net dat ek bestaan, no mami. Jy die moeder en jou vader en we verstaan nou.
Ik versta nou. Nou mami, ik is die serie is maar nu net dat ik versta nou mami. Hier uw moeder en uw vader en uw daza moest verlengd worden. My mother is one person that I can always depend on. Maar hij is met Tani ai. Elke dag, no bavat. Hij is met Tani ai. Ach man, hele susse grip van hij is met Tani ai. Want zij is alles wat ik heb, ja hij is met Tani ai. Like die was samen al die tijd, hij is met Tani ai. Like elke dag, no bavat, hij is met Tani ai. Is mijn nozala, mijn leven, mijn Tani ai. Ik kan niet strijden, ja nee. Hij is met Tani ai. Salut ja. Salut ya. Salut ya. Salut ya. Oké, hij zit de outro daar. Nee, Ethan, ben je nice gedaan bro. Ben je nice. Song aan zijn maat, die kent aan zijn tani, ne? Nice vertel. Ne? En weet je dat, je kan nooit moe geraken van een bra of moe geraken van songs waar ze oren, zoals wat oor karre rap, nee, je kan moe geraken van die. Wat oor moties rap, je kan moe geraken van die. Maar die ene wat ons allemaal hier staan zijn met broers, dat allemaal kan identifieren met nice Ethan Stolz. Waar je nice gedaan, ne? En kan identifieren met die. Daar is het voor dit break op dat ik een keister blik met een reaction op, Ethan Stolz, my Tani. Ne? Hoeveel views het die dan? 2005, 21 december. Oké, 3 weken geleden. Nice. Iedereen kan subscribe, zo nee. Daar is het met dit bericht op de Keizer Black. De reaction op Ethan Stolz, my Tani. Stay black.